Dan kry jy jou meer, ek wil nou nie die woord relaxed noem, maar jy kry jou kerke soos daai mega churches soos jou The Bay en Sofa en daai gemeentes in Hillsong. Waar as jy in hulle gemeentes instap op 'n Sondag, dan is 90% jong mense. Hoekom? Want die platform word oopgemaak vir ons jong mense daar. Jong mense kry geleenthede. Jong mense kan hulle self wees in teenwoordigheid van die Here. Hulle kan hulle self express in teenwoordigheid. Daar's geen limit. Jy word nie gelimit om jouself te wees nie. Waar jy in jou konservatiewe gemeentes is, dit is hoe ons dit doen en dit is hoe dit gaan gedoen gaan word. Ons doen dit nou vir die afgelope 50 jaar so, so ons gaan dit heeltyd so doen.